kan maar net so bly sin om dit ons saam. Here ons God, ons het lang naweek, baie mense kan gaan rustig vakansie hou, maar Here is ook 'n naweek wat ons erfenis herdenk. Dit wat ons ontvang het uit die verlede, wat ons kan voordra na die toekoms. Here, dit waarop ons kan bou. Maar Here, dankie vir die ryk erfenis wat ons hier as U gesin het. U woord. Die woord van die waarheid. Die woord wat ons op ons pad lei en vir ons riglyne gee waarvoor ons moet lewe. Maar ook U woord wat sê dat ons Christene is, dat ons vanweë Jesus Christus die rykdom van die koninkryk geërf het, dat deur dit wat hy gedoen het, toe hy mens was op aarde, hy het ons kon verlos. Hy het vir ons heeltemal iets nuuts gegee om op te bou. Ja, eintlik kom beklemtoon ook dit wat ons moet doen. Die woord sê ons moet alles lief hê, ons naaste soos onsself. Daarop moet ons bou. Want Jesus Christus het dit vir ons gegee deur sy bloed. Hier dan Here dat ons ook die erfenis wat ons hier het in ons gemeente, ons het sal koester en sal bewaar, maar ook iets daaruit sal put, om die pad vorentoe te bou, die toekoms oop te maak. Here dat ons alles sal gaan haal uit die verlede, wat mense gebring het, wat hulle gedoen het op grond van hulle geloof, aan die moed wat hulle gehad het, om te volhard, sodat ons kan put uit dit wat nagelaat is. Here, gee dan ook vir ons, waar ons in die lewe staan, wat eintlik maar baie kort is, en soos Paulus sê, vol beproewing, dat ons na die ewigheid sal kyk, aan die toekoms, verby dit wat ons nou het, en wat ons leef, sodat ons ook iets kan nalaat, daar ook vir hulle wat nog kom, hulle wat op die pad vorentoe die toekoms moet bou. Help ons Here om vas te klou met die erfenis van die woord, die evangelie, van waarheid en van liefde. Gee Here dat ons in ons lewe ook dit wat die Here Jesus Christus gedoen het sal nastreef. Want Here, so maak ons die toekoms oop. So bou ons op die hoop dat ons eendag die oorwinnaarskroon sal ontvang, die lewe saam met Christus. Here, gee dat elkeen van ons ook sal gaan leef volgens U wil. Wanneer daar siekte is, wanneer daar beproewing is, wanneer dit goed gaan, gee dat ons gerig sal word deur U woord en gelei sal word deur die Gees van die waarheid. In Jesus naam. Amen. Dit is ons lees vanmôre in die boek Jeremia. Ons lees daar uit 3 hoofstukke van Jeremia, hoofstuk 1, hoofstuk 15 en hoofstuk 20. Ons lees dan eers uit Jeremia 1 vanaf vers 4 tot met vers 9. Daar word Jeremia profeet geroep. Die woord van die Here het op my gekom. Voordat ek jou
in die moederskoot gevorm het ek jou geken. Voordat jy gebore is, het ek jou aan my gewy en jou as profeet vir die nasies aangestel. Ag Here my God, het ek geantwoord, ek kan nie goed praat nie, ek is nog te jong. Toe sê die Here vir my, jy moet nie sê ek is nog te jong nie. Jy moet gaan na wie toe ek jou ook al stuur, en alles wat ek jou beveel om te sê, moet jy sê. Nie vir hulle bang wees nie, want ek is by jou. Ek sal jou red. Dit is wat die Here gesê het. Hy het sy hand uitgesteek, my mond aangeraak en vir my gesê, ek het nou my woorde in my mond gelê. En dan lees ons hoofstuk 15, daarvan af vers 15. Daar sê Jeremia, ek kan nie op u reken nie. U weet alles, Here, dink aan my, neem my onder die sorg. Straf my vervolgens oor wat hulle aan my doen. Moet ook nie toon laat voorleer en my laat sterf nie. Neem tog in ag dat dit u is, dat ek beledig word. Ek het die woorde verslind toe hulle gekom het. Hulle was vir my vreugde. Ek was bly daaroor in die naam, dat die naam oor my uitgeroep is. Here almagtige God. Ek kon nie sit waar daar gesels en gelag word en dit saam geniet nie. U het my in besit geneem en ek moes alleen sit, vol van die verontwaardiging wat van u afkom. Waarom is daar nie 'n einde aan my pyn nie? Waarom is my wond ongeneeslik? En wil dit nie gesond word nie? Ek kan nie op die reken nie. Net so min as op 'n stroom wat nie standhoudend is nie. Die Here het toe gesê, as jy jou woorde terugneem, sal ek jou weer in my diens neem. As wat jy sê waarde sal hê en nie onsin sal wees nie, sal jy weer namens my kan praat. Die mense moet jou volg, nie jy vir hulle nie. Ek maak jou vir hierdie volk 'n bronsnie, waardeur hulle nie kan dring nie. Hulle sal teen jou veg, maar hulle sal jou nie oorweldig nie. Want ek is by jou, sê die Here, ek sal jou help en jou red. Ek sal jou red uit die mag van die slegte mense, jou bevry van die wat op geweld uit is. En dan lees ons uit hoofstuk 20, van vers 7 tot 12. U het my mislei, Here, en ek het my draad mislei. U was te sterk vir my, u het gewen. Ek word heelweg uitgelag, almal spot met my. Elke keer as ek my mond oopmaak, moet ek skree, moet ek roep, daar is geweld, daar is verdrukking. Om die woord van die Here te moet aankondig, beteken vir my net vernedering en bespotting die heeldag deur. Nie wanneer ek dink, ek sal my aan hom steur nie meer in sy naam praat nie, dan word het vir my soos 'n vuur wat brand, waarvan ek nie kan loskom nie. Ek is moeg van weerstand, wie daarteen, ek kan nie meer nie. Ek hoor almal fluister, angs van alle kante, sê dit, kom sê dit vir die koning, wat jy moet sê. Selfs my vriende wag dat ek te val kom. Hulle sê, miskien loop hy in die val, en dan kan ons hom bykom, en ons op hom wreek. Maar U is my Here, en U is magtig en sterk. Dit is die wat my vervolg, wat sal val. Hulle sal nie wen nie. Hulle sal teleurgestel staan, want hulle sal nie in hulle doel slaag nie. Die skande van hulle nederlaag sal nooit vergeet word nie. Here Almagtige, U oordeel is reg. U sien raak wat diep in 'n mens is. Laat my sien hoe U my vyande straf, want ek gee my saak in U hande.
Sing tot eer van die Here, loof hom. Hy red die arme uit die mag van die slegte mense. Tot sover die skriflesing, broers en susters, as jy wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Kom ons sing Gesang 497 en ons sing daarvan die eerste, die tweede en die derde strofes. Gesang 497. Ek is die kind, Heer, U roep my Heer, om U te loof en eer. U wil dat ek 'n loflied sing, my hulde aan U bring. Gesang 497, al drie strofes.